Goeiemôre almal. Ek groet julle in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ons prys hom vir hierdie pragtige dag. Al die lof en eer kom hom toe en ja, ons erken net een God en dis God die Vader, Seun en Heilige Gees en ja, Jesus Christus is natuurlik ons koning, ons verlosser en saligmaker, ons rolmodel. Die Bybel praat ook in Jakobus 2:19 sê die woord vir ons glo ons daar's net een God. Die bose magte glo dit ook in hulle sidder van angs. Een van die mooiste skrifte vir my in die Bybel en ek eer die Here daarvoor dat God is groot, hy is almagtig, aan sy grootheid, sy heiligheid, sy krag is daar geen limiete nie, noord, oos, suid, wes, daar is die perke aan sy grootheid, aan sy heiligheid teen. Ja, ons wil vir die Here dankie sê dat die woord ons ook leer, daar kom 'n tyd wat elke valse god wat nie hemel en aarde geskaap het, sal verdwyn onder die hemel uit. Ek kan nie wag vir daai dag nie, ek dink dit gaan ongelooflik groot wees. En ja, natuurlik, die Bybel leer vir ons dat die wat ontslape is, die wat klaar dood is, die wat lewe, nie die ontslapenis ooit sal voorwees nie, as Jesus Christus afkom vir die finale oordeel, sal ons allemaal op 'n gelyke voet behandel word en natuurlik rekenskap gee van ons lewens hier buitekant. Ek wil vanoggend gesels oor iets wat die Here al 'n hele ruk op my hart druk en mag die Here vir julle allemaal krag gee en ook ontvanklik maak in julle gedagtes en julle harte om te verstaan wat ek vanoggend aan julle wil verduidelik. Die Here praat hard en duidelik in sy woord oor die eindtye voor hy kom, dat ons Christene dit ongelooflik baie moeilik sal hê. En weet julle, ek het die voorreg gehad om nou die dag in een van die hoofstrate van Pretoria te beweeg hier naby ons in Centurion. En weet jy, soos ons by die verkeersligte staan, kom verskillende mense met karre en met taxis verby jou op die grond gejaag aan die linkerkant en selfs ook aan die teenoorgestelde kant van verkeer wat na jou kant toe kom, wat van vooraf kom, wat hulle tot op die grond aan daai kant ry om by hulle plekke uit te kom. Dit is ongelooflik. Weet jy, ek wil amper veel sê, ek kon nie glo wat my oë sien nie en dit is vir baie mense nie eers meer snaaksigheid nie en ja, baie mense word frustreer daardeur en dit los 'n wrang smaak in 'n mens se hart en 'n mens se gedagtes om te kan dink, maar weet jy wat, jy wil 'n wetsgehoorsame persoon wees en hierdie mense kom en hulle maak net wat hulle wil. En weet jy, ek wil vandag vir julle almal sê dat vandag gaan ek wel konsentreer op die woord wetteloosheid, dit wat die Here op my hart lê, dat ons moet besef en ons moet weet, dat ja, ons is geneig om baie vinnig 'n klip te gooi, ons is geneig om baie vinnig vingers te wys aan elke liewe persoon hier buite kan, maar op jou nou van die dag, watse voorbeeld stel jy as direkte of die direkte verteenwoordiger van God se koninkryk, en weet jy wat, dit is wat die Here probeer op my hart lê vandag om met julle te gesels. Weet jy, baie mense, hulle kan op hulle bed sit in die oggend of op hulle knie gaan en Bybelstudie doen in die oggend. En weet jy wat, as hulle uitstap uit hulle huise uit, is hulle twee verskillende persone. Die Bybel praat van skynheiligheid en in die Engelse Bybel noem hulle dit hypocrites, 'n baie kragtige woord. En dit beteken dat dit wat jy praat en dit wat jy uitlewe is twee verskillende mense en dit help jy kan in jou kamer en jou Bybelstudie tyd probeer die mooiste wit voetjie voor die Here soek en as jy daar uitstap dan gaan lewe jy soos 'n goddelose hier buite nie, want dan is jy 'n goddelose, jy is 'n hypocrite, 'n skynheilige. En dit wat ek vandag vir jou sê, jy moet die Bybel, as jy vandag vir my sê Koert, ek is 'n kind van God, ek is 'n Christen en ek gaan hemel toe, dan wil ek Jesus Christus in jou lewe kan sien. Om die waar sê wil ek hê jy moet die Bybel in praktyk in jou lewe kan uitleef, in jou lewe kan toepas. Dit is baie, baie belangrik. Dit wat die Here van ons verwag. Die Bybel leer vir ons, punt nommer 1, om te bid vir ons leierskap, om te bid vir ons regering, en ja, dis iets wat ek amper elke oggend in my lewe doen, wat ek bid vir my president, Cyril Ramaphosa, wat ek bid vir my kabinet, en vir sy kabinet, en vir sy regering, want die Bybel leer my om te bid vir my leierskap, om te bid vir my regering, en ek roep elke oggend vir die Here om hulp, want God sien elke vorm van verdrukking, elke vorm van ongeregtigheid, elke vorm van korrupsie, sien ons God raak,
En hy, dit is net hy alleen wat 'n land te wêreld kan verander. Ek bid dat die Here se perfekte wil in Suid-Afrika sal geskied. Nie Satan se wil nie. Nie Koert se wil nie, nie leierskap se wil of mense se wil nie, maar dat God se perfekte wil in hierdie land sal geskied, want hy was van die begin af daar. Hy is die eerste, hy is die laaste, hy is die begin en die einde. Tot van die begin af tot vandag toe is hy nog elke dag hier en hy weet van elke vorm van ongeregtigheid wat in hierdie land plaasgevind het. En dis hoekom ek altyd vir die Here sal vra dat sy perfekte wil in hierdie land sal geskied. Dis waarvoor ek bid. Maar ons moet onthou en ek glo en vertrou dat daar 'n video gemaak gaan word voor die verkiesings wat ek regtig gaan lekker gesels met almal oor vir wie stem jy en waarna kyk jy as jy voor jy gaan stem en as jy gaan stem, dis nou weer 'n ander saak. Maar ek wil vandag vir julle sê dat, onthou die Bybel sê, gee die keiser wat hom toekom. En dat ek vandag vir julle een ding sê, die regering wat tans in ons land is in beheer van hierdie land. Dit is toegestaan of die Here of daai persone opgeroep is deur die Here of nie, dan is dit toegestaan deur die Here, maar ons moet ons regering en ons moet ons leierskap kan respekteer. En die woord sê gee die keiser wat hom toekom en weet jy wat, as iemand in beheer is van hierdie land of hy nou wit, pink, pers of swart is, daar's wette en reëls wat uitgelees in hierdie land en as ons net kyk na patriots, as ons net kyk na dit wat die land van ons die reëls wat aan ons almal uitgestippel is, dan is dit jou plig as direkte verteenwoordiger van God se koninkryk om dit te respekteer en dit te eerbiedig en 'n voorbeeld te wees vir ander mense hier buite. As een nou in die vuur spring, gaan jy saam met hom inspring? Nee, jy gaan dit nie doen nie. En dis wat ek vandag vir jou wil sê. Ja, ek kry met hordes mense wat op my pad kom wat sê, maar hierdie taxi drywers, hulle is nie daar om jou uit te tart, hulle stel mense se lewens in gevaar, hulle het geen respek vir wet en orde nie, en weet jy wat, op die einde van die dag, die Bybel sê, 'n boom word aan sy vrugte geken, en as jy kyk na 'n persoon, of hy nou agter 'n kar se stuur wil sit, en of hy voor jou staan, dan sal jy, of Jesus Christus in hom sien, of jy sal nie, jy sal Satan in hom sien, en dit is die ding, jy weet wat, 'n boom word aan sy vrugte ken, dit is hoe ons koning, broer en verlosser, Jesus Christus ons kom leer het, 'n goeie boom kan die slegte vrugte dra, en 'n slegte boom ook die goeie vrugte nie, en ja, as jy geneig is om altyd die lelike van ander mense raak te sien, en dit ook natuurlik uit te wys, wat natuurlik jou reg is, dan wil ek vandag vir jou vra, hoe bestuur jy? Is jy 'n persoon, weet jy, dit is vir my ongelooflik hoe mense oor stopstrate jaag. Dit is vir my ongelooflik hoe mense probeer 120 in 'n 60 sone jaag in jou gebied waar jy bly, in woongebiede, selfs op snelweë wat mense totaal en al wette en reëls totaal en al minnag. En weet jy wat, die distansie tussen jou en 'n ander kar en hou links gaan regs verby, daai wetlike aspekte van wat die keiser gee wat hom toekom, wat wet en reëls in hierdie land, word totaal en al geminag. En dis hoekom daai taxi drywer ry miskien op die grond verby jou, wanneer jy wetsgehoorsaam in 'n ry staan en wag soos 'n normale opgevoede mens. En hy ry miskien teen die verkeer en hy stel mense se lewens in gevaar. Maar weet jy wat, voor ons die klip uit die skinkbord uithaal en gooi, moet ons vir onsself na onsself begin kyk. As jy op die paai ry, wat 'n voorbeeld stel jy vir mense wat om jou is en wat saam met jou beweeg? Wat is jou gesindheid teenoor ander mense? Stop jy by elke stopstraat dood soos wat die wet van jou vereis? Hou jy by jou spoedgrense? Respekteer jy ander se regte op die pad? En as jy op die paai kom, is jy vriendelik met ander mense, skuif jy op en gee mense 'n kans daar buite om verby jou te kom, of is jy ook daai klomp wat vingers wys en sleg praat en vervloek jy langs die pad? En weet jy wat, ek wil vandag vir julle sê dat 'n beter Suid-Afrika begin by jouself. 'n Christen kyk eers na homself. Hy kyk nie na ander mense, hy kyk na homself en hy wees 'n voorbeeld vir ander. En daar waar ander mense in die vuur spring, ons gaan dit kry. Ons moet besef en ons weet en besef en moet weet dat ons deel 'n land met goddelose mense ook. Ons is almal in een wasmasjien gegooi, wit, bruin en swart, Sotho volk, Zulu volk, boere volk, Engelse, ons is almal in een wasmasjien gegooi. En dan die skeiding kom in gees, wie die Heilige Gees ontvang en wie die anti-kris in hom. En dis dit, weet jy wat, as jy vir my sê, Koert, ek het die Heilige Gees in my, dan wil ek vandag vir jou sê, as jy nie eers die landswette van die land kan gehoorsaam nie, hoe wil jy God gehoorsaam? As jy 'n persoon is wat
permanent die wet en reëls van hierdie land, van jou land, van die reëls bebreek en ander mense disrespekteer op hierdie paai. Jy weet wat, met alle respek, daar's motorfietsryers wat bane maak wat daar nie bane is nie. En hulle het geen respek vir spoed nie, hulle het geen respek, hulle ry sonder norme, hulle het nie saak met niks en niemand nie. En weet jy wat, as jy geneig is om dag en nag vingers te wys na elke ander persoon toe, dan wil ek vir jou vandag vir jou sê, kyk vir 'n slag na jouself. En as jy 'n Christen kind van God is, ek was self 'n man wat mal was oor my spoed en ek het regtig met baie disrespek bestuur hier buitekant en self gedink ek is Michael Schumacher en man bogger hierdie wette en reëls van hierdie regering is anyway nie my keuse regering en ek het gery en gedoen en gemaak wat ek wil en weet jy die dag tot ek tot bekering kom het my hele oë oop gegaan ek het deur God se bril na die wêreld begin kyk en geweet dat weet jy wat dit begin by jouself, die voorbeeld wat jy vir jou vrou of jou man stel, die voorbeeld wat jy vir jou kinders stel, die voorbeeld wat jy vir mense wat agter en voor jou en links en regs van jou bestuur, en natuurlik jou vader se oë wat op jou is, want jy is 'n direkte verteenwoordiger van sy koninkryk, as Jesus Christus langs jou sit, hy gaan nie oor stopstrate jaag en die wet en orde in hierdie land misbruik en disrespekteer, dis nie hy nie, dis nie hoe hy gaan optree nie, en dis hoekom sit jouself in Jesus se skoene en wees 'n voorbeeld hier buitekant, ja jy gaan mense kry wat probeer boor jou kar breek en boor jou kar ry en jou met disrespek, jou vloek en skree. Maar op 'n ander dag wil ek vandag vir jou vra, 'n boom word aan sy vrugte geken. Watter gees kan jy in daai persoon sien? En op 'n ander dag het help jy ons sit sonder ons kerkbanke vol en op maandag wil ons mekaar doodry. Nie weet jy wat, dan is ons besig om ons tyd te mors. En ons is niks anders as hypocrites as skynheilige is nie. Ek wil regtig hê, dit is iets wat die Here regtig op my hart druk. En dit gaan nie net oor padverkeerwette, dit gaan oor elke reël, elke wet op hierdie paai waar jy oorstap. Weet jy wat, hoe jy ander mense respekteer. Enige wet wat die land is, hoe betaal jy jou belasting, korrupsie, bedrog en diefstal. Dit is hard en duidelik in die wetboeke van Suid-Afrika nie. Om eerlik besig, jy weet presies wanneer jy skelm is. En onthou altyd, jy kan hier wegkom en jy kan daar wegkom. Op hierdie vandag God se oë is permanent op jou gerig en natuurlik Satan kla jou op elke hoek en draai kla jou aan wat jy nie gehoorsaam is aan die woord van God nie. Op die einde van die dag sal jy rekenskap moet gee op die voorbeeld wat jy gestel het en dit kan jou heel moontlik kan dit jou in die hel laat beland. En op hierdie vandag ja, dit begin by jouself. Elke liewe persoon vat verantwoordelikheid vir homself. En op hierdie vandag ek wil Jesus in jou lewe kan sien. En weet jy wat? As jy nie eers aan die landse reëls kan gehoorsaam, hoe wil jy aan God gehoorsaam wees? En dis waar ek, dit is wat ek vandag met elkeen van julle wil gesels. En ek vertrou en ek hoop dat die boodskap duidelik is na elkeen toe hier buite. Dis nie 'n kuns om soos 'n vark te bestuur en oor stopstrate te jaag en nie die landse reëls te gehoorsaam nie. Daar's genoeg. Julle kan julleself net indink. Hoe gaan hierdie land lyk as elkeen 200 probeer op die snelweë ry, oor stopstrate jaag, nie by rou borde stop nie, nie hulle boetes betaal nie, nie wet en orde gehoorsaam nie, kan julle jouself dink. Weet jy wat die Bybel leer ons op die einde van die dag van wetteloosheid? Dit is hoe dit in die eindtye sal gaan. En op die einde van die dag net jy kan verantwoordelikheid voor die Here doen. Onthou die woord sê gee die keiser wat hom toekom, nie net geld gewys nie. Nie daar waar jy onderliggend geld onder die tafel ontvang en druk jy dink jy druk hy kontant in jou sak en niemand sien dit nie. God sien dit en jy gaan pa staan vir daai geld wat jy onder die tafel ingerat. Dis niks anders as bedrog en geldwasery en diefstal nie. Op die einde van die dag, jy gaan voor die Here staan. En dit is dit, jy moet 'n voorbeeld stel vir mense hier buitekant en moenie dink omdat jy wegkom, niemand sien jou raak nie. Op hierdie dag dit kom maal jou in. Dit kan jou plek in God se koninkryk kos en ek kan vandag vir jou sê geen geld, geen reël wat jy breek is die prys werd om hel toe te gaan nie. Ek wil vandag vir jou sê dat ek was self daar, ek is nie engeltjie nie, ek herken dit ook aan elkeen van julle. Maar as jy uit jou huis uit ry vandag, dink aan die woorde wat ek vandag sê, trek jou veiligheidsgordel aan, wees 'n voorbeeld vir almal om jou, en weet jy wat, as jy dit begin doen, bid vir die Here dat die ander mense dit ook sal doen, en dat sy gees in elke hart sal posvat, dat daar respek op hierdie paai sal wees, dat sal daar minder dood wees, want weet jy, op die einde van die dag, daai voertuig is natuurlik 'n luxury,
Maar dit kan ook soos 'n wapen word wat mense baie baie seer kan maak en self dood kan maak. Dink voor jy bestuur en moenie drink en bestuur nie. Respekteer die wette en reëls van die land en beter Suid-Afrika begin by jouself en selfs op ons paaie. Kyk na jouself voor jou vinger vir ander mense wil wys. Mag die woord wat ek vandag spreek het in elkeen se hart posvat en mag die Here julle ontvanklik maak vir hierdie boodskap en mag hy vir julle kalmte en rustigheid en vrede gee. Dankie vir almal se ondersteuning, liefde en gebede. Bye bye. Goeiemôre almal. Ek groet julle in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ons prys hom vir hierdie pragtige dag. Al die lof en eer kom hom toe en ja, ons erken net een God en dis God.